Hallo almal en welkom terug by Pure Afrikaans. Vandag wil ek aan iemand aan julle voorstel. Hy het hieruit ook uitstekende talente. Ek het hom by Jan se Skuld ontmoet laas Saterdag. Asemrowende musiek. Hy kan vir jou Thunderstruck, al daai goeders doen presies. Dit klink vir my ideaal. So ja, laat weet my wat dink julle van hierdie ouetjie. Gaan een van sy Afrikaanse treffertjies opsit. En as julle nog 'n video van hom wil sien, laat weet my. Ek sit hom vir julle op. En ons speel 'n raai game. Raai wie is dit? As jy hom ken, laat weet ons. Kom ons kyk hoeveel mense ken hierdie man en kom ons maak hom bekend. Ek is JP hierso by Pure Afrikaans. Lekker dag mense. My seun Billy Pap, jy laat my hart skade lekker klap. Gaan Niels, Jy het 'n kop soos 'n watlemon gaan! en 'n been soos 'n voetbalbal. Ja, my seun Billy Pap, dan met jou nek so lekker slap. Jy het 'n been vol poeliebies en ek het haar so lief. Je laat mij uitstaren, laat het klap. Je hebt de kop zoals de watlemon en een been zoals de voetbalbal. Ja, meisje, die wat op klokkie. Is jy daar? Want ek smaak je zwembaar. Ons twee maken lekker maar. Zin en trek mij aan je brand. Jouw lippen is zo dik, zoals een trekkers van spaarman door milliman. Je laat mij uitstalen, lekker klap. Je hebt de kop zoals de watlemon en een been zoals de voetbalbal. Ja, meisje, milliman. Ja, meisje, milliman. Ja, meisje, milliman. Ja, meisje, milliman. Poetie pop, slap pop, matabella pop, wheatpix en paus toasties.